Goeiedag maas, ek hoop het gaan goed met elkeen van julle. Julle onthou, ons is bezig om te praat oor so 'n paar wonderwerke wat Jesus gedoen het, en vandag gaan ons praat oor die wonderwerk van Jesus wat 10 melaatse mans genees het. Jesus' wonderwerke is, wel, wonderlik, want dit gaan nie net oor die persone wat hy genees of gezond maak, of die werk wat hy doen, maar het gaan ook oor wat ons daaruit kan leer. En vandag wil ons specifiek juist by hierdie 10 melaatse mans leer oor dankbaarheid. Eindelijk net by een van hulle, want die ander 10 was nie dankbaar gewees nie. So ons kan ook by hulle seker leer, die ander 9 nie. Maar een was dankbaar gewees. So, vra vir ma en vir pa, om vir jou die Bybel oop te maak, daar by Lukas 17. Ons gaan saam lees vanaf vers 11 tot 19. En dan leer ons uit hierdie wonderwerk van Jesus oor dankbaar wees. Nou maats, soos ek gesê het, ons gaan vandag in hierdie ontmoeting bietjie praat oor melaatse mans. Nou melaatsheid is a baie aansteeklike siekte waar mense se liggaam vol sere was. En dit is destyds gesien as 'n onrein siekte. En mense met hierdie siekte is uit die stad uit, uit die dorp uit verban. Niemand mag met hulle in kontak gekom het nie. As iemand aan hulle geraak het, dan het hulle ook hierdie siekte gekry. So hierdie melaatse mense moes geloop het, en as daar ander mense naby gekom het, wat nie geweet het, hulle is melaatse, moes hulle skree het melaatse, of onrein, want hierdie mense, hulle moet wegbly van hierdie mense, want hulle is onrein is, hulle is siekte, melaatse, hulle sal aangesteek word, nee. Dit is amper so vandag, met COVID, nee. As ons weet iemand het COVID, dan weet ons mag nie met hulle in aanraking kom nie, want ons gaan ook aangesteek word, en dan kan ons ook siek word, nee. Nou ja, melaatsheid is dan nie eindelijk een geneesmiddel nie. Daar is nie een jab of een inenting wat jy kon gekry daai tyd om gezond te word van dit nie. So, na by een van die dorpies het 10 melaatses na Jesus toe gekom. Hulle het verbande om hulle gehaat, omdat hulle melaats was. Hulle mag nie tussen ander mense gebly het nie, en hulle het die eind van Jesus al weggestaan. Hulle roep toe hard uit, Here, kry ons asseblief jammer. Jesus hoor het toe en hy sê vir hulle, ga nou op priester toe. Hy sal sien dat julle gezond is. En op pad soen toe, het hulle gezond geword. Hoe amazing is dit? En een van die mans, een Samaritaan, was so bly hieroor, dat hy oor en oor vir God dankie gesê het. En hy het vol blydskap voor Jesus neergeval. Toe sê Jesus vir hom, maar daar is mos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 van julle wat gezond geword het. Waar is die ander 9? Hoekom sê hulle nie vir God dankie, soos jy nie? Staan op en gaan terug na jou mense toe. Omdat jy geglo het, het God jou gered. Normaal is belangrik vir ons om dankbaar te wees vir wat ons het. Nee, wat ons ouers vir ons gee, wat ons ouers vir ons doen. Is ook baie belangrik vir ons om te weet wat Jesus vir ons gedoen het. En daarom leef ons elke dag dankbaar. Omdat Jesus ons gered het, is ons dankbaar. Ons is nie dankbaar sodat Jesus ons moet red nie. Ons is dankbaar omdat hy ons reeds gered het. En daarom leef en werk ons elke dag met blymoedige en dankbare harte om vir Here dankie te sê dat hy vir ons die ewige lewe gegee het en ons gered het van die sonde en van die dood en dat ons vir ewig saam met hom kan leef. Ek wonder sommer net so by jou. Hoe kan ons dankbaarheid betoon aan God? Hoe kan ons dankbaarheid betoon aan ons ouers? Ek wonder hoekom het dit een man dankie gesê vir Jesus. Ek wonder hoekom die ander 9 mans nie dankie gesê vir Jesus nie. Kan ek so vra, waarvoor is jy alles dankbaar in jou lewe? Terwyl jy daaraan dink, mag die Here jou lei en jou seën hierdie week, dat jy met 'n dankbaarheidsgesindheid elke dag sal leef. Wat ma, pa, ouma, oupa, oom, tannies, neefies, niggies, boeties, sissies, allemaal vir jou doen. Maar heel belangrik, is dit wat Jesus vir jou gedoen het. Mag jy sy naam groot maak, deur dankbaar te leef. Amen.